As die thriller genre in fiksie ter sprake is, is daar een naam wat altyd opduik en dit is natuurlik Deon Meyer. Die aksiebelaaide prent Jagveld kom ook uit sy pen en beloof om die adrenalien te laat pomp. Bioskoop is by 'n spesiale voorvertoning in Parkview, Pretoria. Kom ons kyk wie ons hier raakloop. Okay, Luan Piet, jou karakter. Ja. Waar is die raakpunte tussen jou en Piet? Want ek hoor hy's nogals 'n interessante klong, bietjie bang en skaam vir die bende geweld wat aangaan. Ja. Wow, raakpunte. Ons lyk maar net dieselfde. Nee, hy's 'n interessante karakter, want vir my was hy die everyman. Hy was vir my die ou wat die audience mee op 'n reis gaan, want dis 'n ding van hierdie mense is gewoond aan hulle job as drug dealers, Niels van Jaarsveld en Tim Tron en hulle se karakters. Hulle is gewoond daaraan. Dis Piet se eerste dag op die job en hy's baie verskriklik nervous en dan gaan alles net haywire. Ek was net die drywer. Moes jy ook 'n bietjie van hierdie training en hierdie dinge ondergaan het? Hoe was die voorbereidingsproses vir jou? Ek het gaan draf 'n paar keer. Ek het nou nie die wat Leandi moes doen, professionele training en so hoef te gaan doen nie, want my karakter het nie geverg nie, maar hy moes fiks wees. Hy moes baie rondhardloop en so, which, ja, ek het maar die draf het gehelp daarvoor, maar daai Karoo son, jy is nie gewoond aan hom totdat jy in hom is nie. Dit is ook 'n ervaring op sy eie. Ek sê skiet op, Piet! AJ, jou karakter, 'n bendelid, dis gewelddadig, is aksiebelaaid. Was dit vir jou lekker sprong as akteur? Weet jy wat, dit is altyd, as akteur is dit altyd lekker om rolle aan te pak wat bietjie iets anders is as die vorige rol wat jy gespeel het. En hierdie een is obviously heeltemal anders as al die ander rolle wat 'n mens gespeel het en dit was lekker. Dit is altyd lekker ook om 'n baddie te speel. En AJ in hierdie geval is so a bit of both. Dis soos daai witbrood wat albei is, die beste van. Dis so. AJ is so. Jy weet, ek is nie so nie. Jy weet, die tonele wat jy moes gedoen het, was daar baie tonele wat vir jou ook uitdagend was, wat met betrekking tot weapon handling en sulke tipe van goed wat vir jou ook bietjie meer uitgedaag het? O nee, beslis. Ek dink letterlik van die oomblik wat ons gesê het, okay, goed, dis nou go time met die movie, wat ons alles nou klaar afgaan het en ons gaan nou Loxton toe. Het ons die eerste oggend, ek dink dit was op pad nog gewees. Toe op pad Loxton toe, toe kry ons gou-gou die gun training en alles en ek het nog nooit 'n pistool afgevuur in my lewe nie. En ek kry ene wat lekker silwer is met so barrel. Ek weet nie eens wat die ding se naam is nie. En dit het net badass gevoel en soos wat ons so gaan en alles, toe sê die ou, nee, dis nie hoe 'n mens, dis net in gangster movies wat hulle dit doen. So dit was 'n bietjie uitdaging, want obviously met elke rol wat jy ook vertolk, wil jy graag dit goed doen. Mense moet gaan, o ja, okay, goed, hy kan 'n geweer hanteer. Militêre goed. Haar naam is Emma Leroux. Die bendelid Baz. Yes. Dit is nogals 'n groot skuif van waar jy leer ken het. Was dit vir jou lekker om daai sy van jou akteurswese te verken? Ja, daar is 'n sekere tipe film wat ons baie van kry op die oomblik in Afrikaanse mark, daai romantiese komedie, daai tipe goeie. So baie van die ouens wat my sien in die film, dis hoofsaaklik die tipe films wat ons al die kans gehad het om te doen. So ek dink vir ons almal was dit fantasties geweest om die geleentheid te kry om iets heeltemal anders te doen. En presies soos jy sê, die bietjie die diversiteit te wys van wat ons kan doen as akteurs en bietjie ander spiere, bietjie ander acting muscles te kan gebruik en oefening gee. So nee, dit was fantasties geweest. Dis 'n bose wêreld, Emma. Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? En daai spanningslyn is konstant daar tot die einde. So nee, ek dink mense gaan absoluut mal wees daaroor. En soos jy sê, enige goeie film begin met 'n goeie teks. En as Deon Meyer die ou is wat die teks geskryf het, dan weet jy, jy begin op 'n baie, baie solid, sterk plek. So ja, nee, ek dink mense gaan mal wees daaroor. Gaan kyk Jagveld, dit is nuut, dis vars. Ons werk met een van Suid-Afrika se beste up-and-coming directors, 'n fantastiese cast, 'n great crew, 'n great film met skopskiet en donder, mag ek donder sê? Ek sê dit, skopskiet en donder. As jy enigstens 'n Amerikaanse boffin is wat die aksie en Quentin Tarantino en daai goeters betref, dan is ek seker jy gaan van Jagveld hou, want al die elemente is daarin en dis in Afrikaans en is heeltemal anders. Hierdie film is internasionale kwaliteit. Dis 'n film om nie te mis nie. Dis 'n groot sprong in die Afrikaanse bedryf. En jy gaan nie spyt wees nie. Aksie, spanning, on the edge of your seat. Tot die einde toe. Fantastiese spel, fantastiese skryfwerk. So maak seker jy kom die 17de Maart by 'n teater naby jou uit om Jagveld te kyk. Sy is nie verdwaal nie. Sy is nie wie ons dink nie, Bosman. 2 minder, bitch. 4 om te gaan. Jagveld bied naelbytaksie wat jou letterlik op die punt van jou stoel sal hou. Soos gewoonlik het Bioskoop 'n resensie van hierdie rolprent op ons webwerf bioskoop.co. Van my DT Hart tot 'n volgende keer. Lekker fliek.